Goeienaand en welkom by ons aanlyn diens. My naam is Marilee Spies, ek lei die aanbiddingsspan hier by Hallo Kerk en vanaand is dit my voorreg om die laaste oomblikke van 2025 saam met jou af te sluit. Ek het ook goed gedink om dit te doen op 'n manier wat baie naby aan my hart is en dit is natuurlik aanbidding. Ek weet nie van jou nie, maar as ek 2025 van my lewe moes terugluister as 'n klankbaan, dan het dit vir my nogal so 'n bietjie geklink soos geraas. Dat soveel dinge gebeur wat ek nie vir myself beplan het nie, wat glad nie deel van my droom was toe ek aan die einde van 2024 in afwagting was vir hierdie nuwe jaar nie. Dat soveel dinge my teleurgestel, ek was oorweldig gereeld. Terselfdertyd is dit ook so lekker om terug te dink en te onthou van daai goeie grappie wat iemand vertel het en soms 'n bietjie weer daarvoor te lag. Om weer terug te dink aan 'n hartseer oomblik en amper al van vooraf weer te voel wat jy beleef het. 2025 was vol van baie dinge. Maar dit is ook lekker om terug te luister en eintlik te kan besef dat ten spyte van al hierdie geraas, die Here soveel kom doen het. Soveel kom beweeg het, ten spyte van hoe baie ek met hom gestoei het vir die stuurwiel in hierdie jaar. Soos wat ek terugluister, so vrede in my hart om te kan sien hoe hy in die spasies waar ek die minste beheer gehad het, ongelooflike dinge kom doen het. En ek hoop dat dit jou realiteit is ook vanaand. As dit nie is nie, vertrou ek saam met jou vir iets nuuts in 2026. Maar die vraag wat ek vanaand vir jou wil vra is, as ons in hierdie nuwe jaar, 2026, die volgende 12 maande sou opneem as 'n klankbaan en terugluister aan die einde van die jaar, hoe klink jou 2026? Kom ons bid saam. Here, dankie vir u teenwoordigheid vanaand. Dankie vir die voorreg om aan die einde van hierdie jaar te kan sit en nie anders te kan as om te kan getuig dat u 'n goeie God is nie. Here, ons eer u vir alles van 2025, vir elke deurbraak, vir elke teleurstelling. Here, dankie vir wat u in elke seisoen kom doen het. Dankie dat u ons veilig gehou het, dat u vir ons voorsien het. Ons kan nie anders as om hierdie jaar af te sluit in verwondering van wie u is nie. Ons kom gee in hierdie oomblik alle lof en alle eer net aan u. Ons bid dit in Jesus naam en ons almal sê amen. Amen. Ek het in die Follies groot geword en ek vermoed nogal dit is waar my liefde vir musiek gebore is. My liefde vir musiek en aanbidding eintlik. En ek onthou ek as klein dogtertjie my ouers dopgehou het en amper al in verwondering was wanneer ons in die kerk gestaan het en ek kon sien hoe hulle al hierdie liedjies uit volle bors uit saam sing, hande in die lug, 'n glimlag op hulle gesigte. Ek onthou baie spesifieke dag hoe dit my hart, ewen as 'n klein dogtertjie, so diep geraak het, toe ek weet dat dieselfde mamma en pappa wat ver oggend by die huis ontsteld was oor iets wat nie okay is by die finansies nie. Dieselfde mamma en pappa wat ver oggend emosioneel en in trane was, staan nou hier langs my in die kerk met 'n glimlag op hulle gesigte, met hulle hande in die lug, besig om die Here te loof en prys. Daardie oomblikke het iets in my hart kom vestig rondom ware aanbidding. Ware aanbidding. En ek wil vanaand met jou 3 koortjies deel, wat deel is van my klankbaan vir 2026. 3 koortjies wat ek van klein dogtertjie tyd af al saam sing en met my hele hart glo. En is my gebed dat jy dit dalk deel van jou klankbaan ook sal maak in hierdie nuwe jaar wat voorlê. Jy is natuurlik welkom om jou eie liedjies ook deel daarvan te maak, maar hierdie liedjies het iets in my hart kom vestig en ek wil dit graag vanaand met jou deel. Voordat ons geroep is om enigiets anders te wees of enigiets anders te doen, is ons heel eerste geroep om te aanbid. Ek wil in 2026 kies om Jesus eerste te plaas.
Nie om deel van my skedule te maak nie, maar om op hom te fokus voordat ek na my skedule kyk. Om hom my eerste te gee in alles. Om hom dieper te leer ken en sy woord te bestudeer sodat ek sy liefde vir my beter kan begryp. Ons lees in Deuteronomium 6 vers 5. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en met al jou krag. Mag dit ons realiteit wees in hierdie nuwe jaar. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice. Take joy, my King, in what you hear. Let it be a sweet, sweet sound. Let it be a sweet, sweet sound. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. Ons lees in Jeremia 29 vers 11 die volgende. Ja, ek ken die planne wat ek vir julle het, is die uitspraak van die Here. Dit is planne van voorspoed en nie teenspoed nie, om aan julle 'n toekoms en 'n hoop te gee. Ek weet almal van ons het nou al hierdie vers iewers op 'n koffiebeker of 'n coaster gesien. En dit kan baie keer ons so 'n bietjie doof maak vir die realiteit van wat hierdie woorde sê. Wat ek hier lees is dat Christus vir ons groter dinge droom en beplan as wat ons ooit self kan. Wanneer ons bestuur, is dit heel moontlik dat dinge nie altyd uitwerk nie, maar wanneer ons in sy wil beweeg en gehoorsaam is aan sy stem, kan ons weet dat die planne wat hy vir ons het, planne van voorspoed is en nie teenspoed nie. Die koortjie waaraan hierdie vers my laat dink, word gereeld gesing, ons almal het al. Maar ek dink baie keer sing ons die woorde op die skerm, maar ons glo amper of so ietsie anders. Die woorde sê, omdat hy leef, sien ek kans vir môre. Baie keer is ons soos, as my planne uitwerk, sien ek kans vir môre. As my budget hierdie maand klop, sien ek kans vir môre. Die lewe is nie moeite werd as ek daardie verhoging kry of daardie posbevordering kry. Die lewe is nie moeite werd as gevolg van die mense wat in my kring is, as almal van my hou. Die realiteit van hierdie koortjie is, die woorde sê, omdat hy leef, sien ek kans vir môre. Omdat hy leef, verdwyn my vrees. En daarom kan ek weet, hy hou die toekoms. Die lewe is nie moeite werd, omdat hy leef. Dankie Jesus dat dit ons realiteit kan wees. God sent his son. They
called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives, because He lives. I can face tomorrow because He lives. All fear is gone because I know, yes, I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. And life is worth the living just because He lives. Soos ons die finale oomblikke van 2025 vanaand binne gaan, mag die postuur van ons harte aanbidding wees. Ons gesegde wat sê, how you exit is how you enter. Soos wat ons uittreë met 'n postuur van aanbidding, mag dit ook wees hoe ons voete in hierdie nuwe jaar sit, met harte gerig op Hom. God is soveel groter as enige twyfel wat jy oor hierdie komende jaar mag beleef. Hy is almagtig, soewerein en beheerend van alle dinge. En hy is waardig om aanbid te word. In Psalm 40 lees ons waar Dawid skryf. En hy skryf hierdie Psalm in 'n tyd wat hy uiterste krisis beleef het. Hy beskryf dit nogal in die vorige verse as 'n modderige sluik en 'n kuil van vernietiging. En dan vertel hy hoe God hom te midde van al hierdie op 'n rots laat staan het en sy voete stewig gemaak het. Hy skryf dan in vers 4: Hy het my 'n nuwe lied gegee, 'n lofsang om ons God te prys. Baie sal met eerbied toe kyk. Hulle sal op die Here vertrou. My gebed vir jou vir 2026 is dat hy vir jou 'n nuwe lied sal bring. En dat jy dit met oorgawe in elke seisoen van hierdie jaar sal sing. Met soveel oorgawe dat almal wat dit hoor nie anders kan as om ook eer te wil gee aan die Here nie. Dat almal wat dit hoor ook in hom sal vertrou. Hy is waardig om aanbid te word. Dankie Jesus. For thou, O Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above
O gods. For thou, O Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above, O gods. And I exalt thee, I exalt thee, I exalt thee, O Lord, and I exalt thee, I exalt thee, I exalt thee, O Lord, O Lord. Dank Jesus. Vanaand wanneer die horlosie middernag slaan, gaan die wêreld baie geraas maak. Stemme gaan skree, vuurwerke gaan klap, daar gaan heel moontlik musiek wees. Maar soos jy jou voete in hierdie nuwe jaar sit, mag daar 'n oomblik wees wat jy stil raak en jou klankbaan vir 2026 kies. Mag ons in 2026 die geraas ruil vir sy stem. Kom ons bid saam. Here Jesus, soos wat ons 2026 binnegaan, bid ons dat ons lewens soos U sal klink. Net soos U. Nie soos ons eie menslike krag nie, maar soos U genade. Nie soos ons planne nie, maar soos U wil. Dankie, Here. Nie die wêreld nie, Here. Nie die wêreldse geraas nie, maar die vreugde en die vrede van U teenwoordigheid elke liewe dag. Here, in 2026 kom kies ons gehoorsaamheid en ons kies vreugde. Mag 2026 soos Jesus klink. Ons kom bid dit in U naam alleen. Amen. And I exalt thee, I exalt thee, I exalt thee, O Lord. I exalt thee, I exalt thee,
exalt me, oh Lord. Mag 2026 vir jou 'n geseënde jaar wees.